Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid en nie laat vaar die werke van sy hande nie. Die genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader, Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Liewe gemeente, Gesang 186. Gesang 186, en ons gaan die eerste vers saam sing. O Heer, uit bloed en wonde, uit kruishout, haat en hoon, blyk duidelik hoe die sonde die liefde riebeloon. U liefde bring genesing, al is met u gespot. U liefde skenk vergewing en wil versoen met God. Kom ons sing vers 1 van Gesang 186 tot eer van die Here saam. Mag hierdie woorde elkeen van ons dryf om nou te luister na die wet van die Here soos dit opgeteken is in Deuteronomium 5. En nadat ons dit gelees het, sing ons vers 2 van Gesang 192. En dan nadat ons ons geloof bely het, Gesang 186, die 5de vers, waar ons ook ons dankbaarheid uitspreek dat ons skuld deur Jesus Christus vergewe is. So kom ons luister nou met die nodige eerbied en ontzag na Deuteronomium 5 vanaf vers 6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, en aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heer jou God nie ydelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Onderhou die Sabbatdag, dat jy dit heilig soos die Heere jou God jou beveel het. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie.
jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou os of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou dienskneg en jou diensmaagd kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was, en die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dat jou dae verleng mag word en dat dit met jou goed mag gaan in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, en jy mag nie egbreek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, en jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en jy mag nie na jou naaste se huis hinker nie, na sy landerye, of sy dienskneg, of sy diensmaag, sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Geliefdes in die Here Jesus Christus, roep u die naam van die Here Jesus uit en sê, wees my barmhartig, omdat u werklik glo dat hy die Messias is. Dat ons werklik kan glo en kan getuig daarvan, maar hy het vir ons aan die kruis gesterf. Want dan kan ons met 'n ware berou en opregte geloof ons toevlug tot Jesus Christus neem en die woord van God verkondig vergifnis van sonde. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Daarom, geliefdes in die Here Jesus Christus, as u vanoggend getuig, u glo in Jesus Christus, hoor die woorde wat die Here ook getuig het in Lukas 18, jou geloof het jou gered. Nou wat glo ons? Kom ons spreek die 12 artikels in ons harte saam, as bewys van dit wat ons glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees, en ek glo in die ewige lewe. Amen.
Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons skriflesing vind ons vanuit Lukas 18. Lukas 18 vers 35 tot en met vers 43. Die opskrif: die blinde man van Jericho. Lukas 18 vanaf vers 35. En terwyl hy na by Jericho kom, sit daar 'n blinde man langs die pad en bedel. En toe hy 'n skare hoor verbygaan, vra hy wat dit is. En hulle vertel hom: Jesus die Nasareëner gaan verby. Toe roep hy uit en sê: Jesus, seun van Dawid, wees my barmhartig. En die wat voorloop, bestraf hom dat hy moet stil bly. Maar hy het al harder uitgeroep: Seun van Dawid, wees my barmhartig. En Jesus het gaan staan en bevel gegee dat hy na hom gebring moes word. En toe hy na hom kom, vra hy hom en sê: Wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En hy antwoord: Here, dat ek kan sien. En Jesus sê vir hom: Sien, jou geloof het jou gered. En onmiddellik het hy gesien en hom gevolg, terwyl hy God verheerlik. En toe die hele volk dit sien, het hulle aan God die lof gegee. Geliefdes in die Here Jesus Christus, tot sover lees ons saam uit die woord van die Here vanoggend. As teksvers vers 43, en Jesus sê vir hom: Sien, jou geloof het jou gered. Kom ons bid saam. Ons almagtige drie-enige God, jy het dit so maklik gedoen. Here Jesus, jy het gewandel hier op aarde en gesê: Sien, jou geloof het jou gered. Maar toe jy die dag daar in die kruis aan, was dit glad nie maklik nie. Die liggaam was geskend gewees, die klere verdeel. Daar het jy gehang. En jy het gehang vir ons. En daarom wil ons vra dat jy elkeen van ons vandag so sal aanspreek, dat ons nie by hierdie kerk deur gaan uitstap om dieselfde te wees nie. Dat jy ons harte sal verander en dat ons sal beslis sal dink: Wat het gebeur? Wat het jy gedoen vir ons? Waaroor kan ons vandag getuig van u liefde en u genade? Ons raak stil voor u. En ons vra dat u die woord uit ons elkeen sal aanspreek. En dat ons opgewonde sal wees om te luister. En ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons enigste verlosser en saligmaker. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, jou geloof het jou gered. Ons staan in 'n tydperk van 'n pandemie. Mense word siek. Volgende kondig ons af, 3 mense wat hierdie virus gehad het, sit in die kerk vanoggend. Wat getuig ons daaroor? Wat getuig ons die feit dat ons vanoggend kon opstaan, kon aantrek, hier in die kerk wees?
getuig ons lewens van die feit dat ons kan asemhaal. Ja, die bene is dalk seer, die rug is seer. Mense het dalk hoofpyn. Maar jy is hier. Hier sit 'n blinde man langs die pad en bedel. En ons moet vir mekaar sê, mediese moontlikhede was in daardie tyd bitter, bitter skaal gewees. Dis nie soos vandag. Daar was heel moontlik nie familie wat vir hom kon sorg nie. Daarom sit hy daar, daarom bedel hy. Wat gaan van hom word? Wat 'n vernedering is dit nie om op te staan in die oggend en te besef daar's geen hoop behalwe om te gaan staan en bedel nie. Dink gou vir jouself, hoe sou ons gevoel het? En hierdie man sa aglike omstandighede gebeur na iets besonders daardie dag. Jesus, die seun van Dawid, kom verby. En hy kry die geleentheid om dit uit te roep en te sê, Jesus, seun van Dawid, wees my barmhartig. Weet jy, hierdie man het getuig daarvan. Jesus is die Messias. En ons kan dit vir mekaar sê, want seun van Dawid was uit en uit 'n Ou Testamentiese uitdrukking van dat uit die nageslag van Dawid gaan die Messias kom. So hy daaraan geglo. Hy het dit geweet. En dan natuurlik Jesus sy reputasie daar. Hy het geweet wie hy is. Hy het ander al gesond gemaak. Moontlik kan hy dit vir my ook doen. Hy het kreepeles wat loop. Moontlik kan hy my ook help vandag. Hierdie man se oortuiging is ook 'n bewys daarvan dat hy werklik glo, maar Jesus is die beloofde Messias wat sou kom. En dan maak hierdie woorde sin om te sê, wees my barmhartig, want Jesus is die enigste een wat dit kan doen. En nie in verdienste nie, want wat kan hy vir hom gee? Wat het hy, wat hy aan Jesus kan bied om hom vandag te help? Niks. So sy smeeking, sy uitroep, sy oortuiging om Jesus aan te roep, is genade alleen. En daarop maak hy staat. Maar weet jy, daar is iets indrukwekkends wat hier gebeur het. En saam met hierdie gedeelte moet ons eintlik ook dit wat in Markus oor hierdie gedeelte geskryf word saam lees, want hierdie man hou aan vra. Hy roep uit en hy vra dat Jesus hom moet barmhartig wees, maar wat gebeur dan? Hulle maak hom stil. En hy roep nog harder. Hy hou aan. Hy hou aan vra. Hy gee nie net moed op nie. Hy gaan staan net stil en sê, nou kan ek niks meer doen nie. Hy hou aan vra en smeek en skree, hierdie brandende begeerte in hom, dat Jesus hom net moet hoor en na hom sal luister. Wat gebeur? Hierdie oortuiging maak dat hy kan nie stil bly nie. En tog hoor Jesus hom. Niks om te verloor nie. Hy hou aan. En hy roep en hy vra dat Jesus sal help. En nou, wat is kosbaar? Jesus se reaksie op sy geroep. Die feit dat Jesus reageer en hoor wat hy vra.
die woorde is net so kosbaar. Sy blindheid is een saak. En daaraan kan Jesus maklik iets doen. Maar die getuienis wat Jesus oor hom gee, is vir ons nog meer belangrik. Jou geloof het jou gered. Geliefde is die Heer Jesus Christus. Het jou geworteld ons as mens? Nie een van ons wat hier sit, is met blindheid geslaan. Maar ons lewe in die tyd van die pandemie. Ons lewe in die tyd van operasies. Ons lewe in tye van gesondheidsprobleme. Ons lewe in tye van finansiële swaar kry waar een mens dat nie al dag kan doen wat hy graag wil nie, want die geldkies is maar min. Ons lewe dalk in die tyd van teespoed. Jy sit dalk vandag hier in die wonder, maar hoe gaan ek net hier die week kom wat vir my wag? Geliefdes in die Here Jesus Christus. Kom ons staan vir 'n oomblik stil en ons dink net, wat het die almag van God aan hierdie man gedoen toe hy hom genees het? Is dit nie waar jy en ek vandag moet begin? Want wat het gebeur toe Jesus hierdie man gesond gemaak? As ons kyk na vers 43, dan staan daar, en onmiddellik het hy gesien en hom gevolg. So die reaksie op dit wat God hom antwoord is, hy word 'n volgeling van Jesus Christus. Ons is nou in lydingstyd, en ons verkondig aan mekaar, wat het in die kruis gebeur, en ons verkondig aan mekaar die leiding van Jesus Christus, en ons sien uit na Paasnaweek, om weer saam nagmaal te gebruik, en te dink, maar Jesus het in die kruis gesterf, sodat ons gered kon word, maar is ons opgewonde daaroor, maak dit ons, dat ons die almag van God sien en besef, daar sonder is ons verlore. Hierdie man sou nie gesien het as dit nie vir die almag van God was nie. As dit nie vir die genade van God was wat hom daardie dag ook getref het nie. Maar geliefdes in die Here Jesus Christus, ons sit in die kerk omdat ons sê ons glo. Jou geloof het jou gered. Beteken dit vir ons, ons gaan nie verlore gaan nie. Dat die kruis van Jesus Christus vir ons nie net redding beteken nie, maar lewe beteken. Dat ons elke dag, ons het nou so pas enkele oomblikke terug na die wet van die Here geluister, besef ons dit gee ons die geleentheid om weer te dink oor ons sondes, om weer na God toe te gaan en dit te bely. Maar om sy almag ook te ervaar. Hierdie man se oortuiging was 'n bewys daarvan geweest dat Jesus hom alleen kan help. Is ons in die geloof so oortuig? Hou ons so aan Jesus Christus vas dat ons oortuig is sonder hom is daar nie lewe. Liefdes in die Here Jesus Christus. Hierdie blinde man het geglo. Die Heilige Gees het in sy hart gewerk. En hy het geskree vir hulp totdat Jesus Christus gehelp het.
Here Jesus Christus, help hulle wat volhardend bly roep. Kan ons vandag getuig daaroor dat ons bly roep? Beteken dit nou as ek genoeg roep en genoeg vra, dan sal ek dit kry wat ek vra? Nee. Ons kan nie ons wil op God afdwing nie. Ons kan nie God probeer manipuleer om te sê, maar ek roep nou genoeg. Dis nie waaroor dit hier gaan. Maar geliefdes in die Here Jesus Christus, God doen volgens sy wil. En as jy bly vra en getrou bly vra, maar vra binne die wil van God, dan gaan jy dit kry. Maar dan moet ons dankbaar wees daarvoor. Dan moet ons in die geloof getuig daarvan dat ons dit uit God se hand het gekry. Niemand anders nie. Weet jy, dit is een van die groot probleme. Ons kry mos nie altyd ons sin. Ons vra en dan kry ons nie dit wat ons vra nie. Of ons vra en ons kry dit nie vinnig genoeg nie. Dan hou ons maar op vra. Om in die geloof op te tree, is om nooit op te hou bid daarvoor. Om in die geloof op te tree, is om volhardend te bly bid en te sê, Here, laat U wil geskied. Dit het Jesus ook gedoen in die tuin van Getsemane. Al was dit hoe moeilik. Die wil van sy Vader was nog steeds dit wat voor hom gestaan het. En daarom kan ons as gelowiges ook vandag hier uitgaan en sê, waarom is die omstandighede moeilik? Al is dit swaar om staande te bly. Al druk die nood ons die in die grond vas. Die vrede van God in Jesus Christus is met jou. Maar hoor wat sê ons daarmee saam. As jy glo. Geliefdes in die Here Jesus Christus. Begeer ons werklik vandag om in die geloof te lewe. En die antwoord daarvan kan U alleen antwoord. Begeer ons werklik om so vas te staan in die genade en die liefde van God, dat ons hier kan opstaan en hier kan uitstap en die lewe kan aanpak en sê, maak nie saak wat. U genade dra ons. Sal ons God nog bly aanbid as ons God nie kry wat ons voor vra nie? Ja, ons moet. En as God op sy tyd gee wat hy wil gee, dan bly ons dankie sê. En wanneer ons in hierdie lydingstyd stil raak voor die kruis van Jesus Christus, hoor ook in die gedagtes hoe die Here sê, jou geloof het jou gered. Weet jy hoe kostbaar is dit om dan te sien en te weet, jy is 'n geredde kind van God op grond van die liefde van God wat hy vir jou het. En daarom, wanneer ons gesond word, wanneer ons steeds wat beleef en die Here help ons, kom ons raak net stil en sê dankie. Kom ons raak net stil en dien die Here. En ons hou aan roep. En op die tyd soos God het bepaal, sal hy antwoord. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige drie-enige God. Ons roep U naam aan, omdat U die enigste een is wat ons werklik kan help.
Ons is so geneig om al ons vertroue in dokters te plaas en in medisyne te plaas, maar vandag wil ons vra Here, leer ons om aan U vas te hou. Leer ons om vandag te kan opstaan en met vertroue en die geloof te kan lewe dat U ook vir ons sê, jou geloof het jou gered. U ken elkeen in hierdie kerkgebou se hart vanoggend. U ken elkeen wat inskakel en luister na die dienste. En U ken elke een se omstandighede, of dit hierdie virus is wat ons siek maak, en of dit kanker is wat ons siek maak, en of dit operasies is, of ons miskien worstel met ons bene, of ons worstel met 'n rug wat pyn, of ons dalk met oë sukkel of ore sukkel, of ons weens ouderdom besig is dat ons gedagte gaan nie meer altyd so helder is nie. Dan wil ons vandag kom vra, Here, U weet wat het ons nodig om hierdie dag te kom. Maar dankie dat ons kan getuig daarvan en dat dit ons oortuiging is, U is met ons en U los ons nooit alleen nie. En dat ons so vir U sal lewe. Dat ons so aan U sal vashou en dat ons volgelinge sal wees op grond van U genade. En dat ons U wil in alles sal soek waarmee ons besig is. U ken ons werksomstandighede. U weet hoeveel van ons mense het hulle werke verloor of salarisse is gesny. En ons vra dat U vir hulle elke een ook sal lei en beskerm en sal help. U ken diegene wat werk soek en wat al so lank werk soek. Mag U ook daar antwoord op die tyd soos U dit beskik. Maar vandag wil ons as gelowiges net kom dankie sê. Dankie dat U ons barmhartig is. Dat U ons die geleentheid gee om in die geloof aan U te kan bly vashou. En dit is waarvoor ons bid vandag. Ons net in die geloof volhardend sal bly leef. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Liewe gemeente, ons gaan ons dankoffers by die deure ingooi wanneer ons uitbeweeg. Kom ons sing uit dankbaarheid saam gesang 79. Gesang 79 en daarvan gaan ons die eerste in die derde vers saam sing. As ons kyk na die woorde van die derde vers, verbreek in my voortdurend weer die neiging tot die sonde, maak my in Christus altyd weer aan U alleen verbonde, en maak my lewe kragtig goed, dat ek opreg in my gemoed God vrugtig voor U lewe. Kom ons sing vers 1 en 3 tot eer van die Here saam.
Jesus Christus. Ontvang die seën van die Here en gaan leef in die geloof binne die vrede wat God vir u gee oral waar u gaan. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees bly met ons elkeen. Amen. Thank you.